Johannes 8 vers 32 sê en julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. Daar is 'n waarheid waarby elke gelowige vrede moet maak as hulle blywende vrede wil hê. Jy kan nie alles in die lewe op jou eie doen nie. Jy is nie die meester van die heelal nie en jy sal nooit vrede hê as jy probeer om dit te wees nie. Toe Jesus gesê het julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak, het hy ons gewys op die vryheid wat kom wanneer ons ophou dra wat ons nooit bedoel was om te dra nie. Probleme in die huwelik, familie, finansies en selfs die druk van 'n sukkelende ekonomie kan so groot word dat dit die vrede van God van ons steel. Maar vrede keer terug wanneer ons die waarheid aanvaar. Ons het hom nodig. Die antwoord is eenvoudig maar kragtig. Werp dit op die Here. Ek neem my laste na my stilword plekkie en ek sê vir die Hemelse Vader, ek bedank as die algemene bestuurder van die heelal wanneer ek uit die pad uittree, beweeg God in. Kettings word gebreek, verslawings verloor hulle greep, verhoudings word herstel en deure wat eens permanent gesluit het, gaan oop. Wanneer jy jou bekommernisse op die Here werp en jou ten volle aan Jesus Christus oorgee, begin God bonatuurlik doen wat jy nooit op jou eie kan doen nie. So kom vrede. So begin vryheid. Abba Vader, baie dankie vir hierdie stukkie waarheid vandag. Ek het U vandag so nodig gehad. Ek het nodig gehad om dit weer te hoor. U is in beheer, Here. Ek gee oor. In Jesus se naam. Amen.